Leerlinge, julle weet mos nou vir die hele week het ons nou al vloeise partytjie gelees. Julle het die woordjies saam met juffrou gedoen en gister het kindertjies kroontjies op hulle koppies gehad. Kan julle onthou leerlinge? En nou vandag gaan ons sinstrokies doen. Nou haal vir juffrou hier die naam uit vloeise partytjie en sit dit op jou bord. Vloeise partytjie. Vloei wil 'n partytjie hou. Sit dit neer vir juffrou. Vloei wil 'n partytjie hê. Het almal dit? Ja. Almal het dit? Mag nie los woordjies uithaal nie. Reg. Sit die banksakkie langs jou neer. Juffrou se ander los woordjies is hierdie kant leerlinge. Nee? Juffrou Sin is aan hierdie kant, so jylle kan sien, juffrou lol nie met juffrou se los woordjies nie. Nou kan jylle gauw vir juffrou, kyk hier op die bord. Kom ons lees saam, 1, 2, en jy lees op jou bord en ek lees op die bord. Maar ek hou ook dop of jy reg lees. Is jylle reg? Sit jou vingerkie onder. Onder wat er woord? Onder vlooi. 1, 2. Vlooi wil 'n partytjie hou. Is jylle dood seker? Begin weer. Vloei wil 'n partytjie hê. Lees dit weer. Vloei wil 'n partytjie hê. Zie, wanneer jy lees, zie, kyk gou vir juffrou Zie. Juffrou het gesien jy sê partytjie. Kyk net weer Zie. Vloei wil 'n partytjie. Kyk net Zie, net een keer. Hé, Zie, kyk weer. Vloei wil 'n partytjie hê. Net Zia doen dit vir my, want Zia het gesukkel. Kom weer saam met juffrou, kom saam met juffrou. Kom hier na juffrou toe. Dit is belangrik dat ons reg wys, né? Kyk net juffrou se vinger, jy gaan nou vir juffrou alleen lees. Net vir Zia se onthaal vir die ander kinders oefen solank daai sinnetjie, né? Saggies, juffrou wil nie veel hoor nie. Sta nader is hy. Vloei wil 'n partytjie hê. Nou gebruik jou vingertjie en wys vir juffrou. Vloei wil 'n partytjie hê. Kom juffrou, sak dit nog laar af, sê. Na by jou gesiggie. Kom juffrou, vou jou vingertjie. Nou doen het sonder juffrou jou hand vasthou, staan nie by juffrou, kom hier na toe. Juffrou gaan nou vasthou nie. Prachtig, baie mooi. Kan jylle nou weer vir juffrou gou lees? Vloei wil 'n partytjie hê. En nou al jou los woordjies uit vir juffrou. Hoeveel los woordjies het jy? Kan jy hoor nie? Hoeveel woordjies is in die sin, leerlinge? 5. 1, 2, 3, 4, 5. So jy moet 5 loswoordjies hê. Hou jou loswoordjies in jou hand soos hierdie. Hou dit vir juffrou so in jou hand. En skud dit so bietjie. Hou die handjie toe, skud dit so bietjie. En dan gooi jy dit so voor jou neer. En dan pak jy dit vir juffrou uit. Onthou, jy pak jou loswoordjies onder jou sinnetjie. En soos jy pak, so praat jy. Watter woordjie gaan jy eerste soek vir juffrou? Jy gaan eers vir vlooi soek. Prachtig, prachtig, prachtig. Wees klaar. Is jy klaar as ek jou hand op? En as jy klaar is, gaan jy vir juffrou lees, né? Jy gaan dit vir juffrou lees, sodat juffrou kan weet of jy regtig weet wat het jy uitgepak. Reg? Lees jou los woordjies vir juffrou. Is net Zia wat lees, né? Elkeen gaan vir juffrou lees. Lees jy jou los woordjies vir juffrou? Prachtig, lees jy jou los woordjies? Prachtig, lees jy vir juffrou? Baie mooi. Lees jy vir juffrou Tyre? Vloei wil 'n partytjie. Dankie Tyre. Ryden? Vloei wil 'n partytjie. Pragtig.
En nou wil juffrou hê jy moet nou jou loswoordjies terugsit in jou sakkie. En juffrou gaan juffrou se loswoordjies terug hier op juffrou se juffrou gaan dit vasmaak met juffrou se rekkie. Wie van julle wil net gou-gou voor ons wegsit? Wie van julle wil julle loswoordjies onder juffrou se sinnetjie kom pak? Want juffrou gaan juffrou se loswoordjies hier hou. Wie wil so gaaf wees om jou loswoordjies onder juffrou se sinnetjie kom pak? Kiare. Zet hem achteraan. En praat hard als je iets neerzet. Kijk of zij recht werkt. Zij recht jullie? Ja. Prachtig. Prachtig. Baie mooi. Rijden is hy reg, Rijden. Kijk hoe jy Rijden. Baie mooi. Geef vir haar handen klap jylle. Baie sag, baie sag. Baie dankie Kiare. Jy kan weer jou losvoorkies afhaal en dan geef vir juffrou die prestiek. Want juffrou gaan juffrou sin vastmaak en dan sit jy vir juffrou doen vir juffrou dit leerlinge. Precies wat ons al die ander daar doen. Ons sit ons losvoorkies in. En dan sit ons sinstrook ook in en dan druk ons dan knyp ons hom mooi styf toe. Né? En as jy dit klaar gedoen het, dan sit jy dit terug in jou emmertjie en dan haal jy vir juffrou sinstrook 2 uit, die pakkie wat 2 sê.